Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek sit op die plaas. Ek sit in my eensaamheid en kyk rondom my heen en dit is so mooi en dit is so stil en ek kyk na die voeltjies in die bome en van die een boom na die ander boom vlieg die voeltjies, een spring van een tak na 'n ander tak en geen besorgdheid nie, geen bekommernisse nie. Kyk rondom my en ek kyk na al die blommetjies rondom my en hulle blom te mooi. Dis pragtig. Maar baie baie duidelik is dit so. Ek sien niemand met 'n sak kos nader staan en die voeltjies kos gee nie. Ek sien nie iemand met 'n tuinslang of 'n gieter wat besig is om die water op die blommetjies uit te giet nie. En die skrif sê mos, ons moet ons nie besorg oor die blomme van die veld of die voëls van die lug nie, want hy sê hy is die God wat sorg. En soveel te meer sal hy vir ons sorg. Wat sê ek vanoggend vir jou? Moenie besorg word en bekommerd wees oor die goed wat nie gebeur in jou lewe nie. Dit wat jy nodig het, dit wat jy verlang van God, moenie besorg wees nie. Hy sal sorg. Hy sal definitief kyk dat jou hartsbegeertes vervul word. As jy in hom glo en jy doen sy wil, dan kan jy vra net wat jy wil en hy gaan jou jou hartsbegeerte gee. My liewe vriend, my Jesus sal sorg tot 'n lengte van dae in alle opsigte. Vertrou hom net. Moenie bekommerd wees nie. Don't be a worrier. Stop worrying, worrying, worrying. Don't be a worrier, but believe in God to carry you through. Glo in hom en hy is die God wat 'n verskil sal maak. Ek eer die grote naam, prys die grote naam. Dankie dat U vir my sorg. Herlewingsgroete.